Onthou wat ons nou al geleer het is 1 Korintiërs 2 vers 16, waar daar in die Griekse Bybel staan, ons het die denkwyse van Christus. In die Nuwe Lewende Vertaling staan daar, ons is ingestel om soos Christus te dink. Wat ons moet weet is dat Jesus beslis wil hê ons moet nie dink en dat ons soos hy moet dink. Daar in Matteus 9 lees ons in die eerste paar verse dat Jesus 'n verlamde man genees het deur net vir hom te sê, vriend, wees gerus, jou sondes word vergewe. En natuurlik het die skrifgeleerdes hulle vererg en sommer gesê hy praat godslasterlik. En wat sê Jesus dan? In vers 4 staan daar, hy het geweet wat hulle dink. En hy sê vir hulle, waarom het julle sulke slegte gedagtes in julle harte? Hoor jy dat Jesus weet wat in ons harte en in ons gedagte wêreld aangaan? En dan nog 'n voorbeeld in Matteus 15, kla die fariseërs omdat die disippels nie al die Ou Testamentiese reinigingsgebruike stiptelik nakom nie. En dan verduidelik Jesus vir die skare wat dit is wat 'n mens onrein maak. Hy sê dit is nie wat ons eet of wat by die liggaam ingaan nie. In vers 18 sê hy dit is wat by die mond uitkom, want dit kom uit die hart. En dit is die dinge wat die mense onrein maak, sê hy. Matteus 15 vers 19. Uit die hart kom slegte gedagtes. En dan noem hy 'n klomp voorbeelde. Moord, overspel, onkuisheid, diefstal, vals getuienis, kwaadpratery. Dit is die dinge wat 'n mens onrein maak, sê die Here. En hier hoor ons Jesus Christus se hart wanneer dit kom by ons as nuwe mense wat met ons bekeerde harte en gedagtes nie moet dink. Hierdie deur die Gees geïnspireerde woord wat mens geword het, het dit so opgeteken dat ons veral versigtig moet wees wat in ons hart aangaan of in ons gedagtes, dat ons ons harte en ons gedagtes moet beskerm, want dit bepaal inderdaad ons hele lewe. En nou is dit my oproep vir ons as kinders van die Here, laat God jou vandag verander en nuut maak, deur ook jou denke te vernuwe, deur jou vandag op 'n nuwe manier te laat dink. Dink nuut, dink soos Jesus. En hoe doen ons dit prakties? Jy weet mos waarmee jou gedagtes besig is. Jy is in beheer van jou eie gedagtes. En die oomblik as jy agterkom, daar is 'n onreine of 'n negatiewe gedagte, of enige gedagte wat nie tot eer van God is nie, of 'n gedagte wat jy besef wat nie van die Here af is nie, dan sê Paulus vir ons in 2 Korintiërs 10 vers 5, ons moet so gedagte dadelik gevange neem en dit aan Christus gehoorsaam maak. Nou dis sy manier om te sê, kry beheer oor jou gedagtes. Maak jou gedagtes gehoorsaam aan Christus. Ja, dit gaan 'n bietjie oefening kos, maar wees gehoorsaam. Gee jouself oor aan die beheer van die Heilige Gees en vra hom om vandag in beheer van elke gedagte in jou binnewêreld te wees. Kom ons bid sommer nou daaroor. Here, ons gedagtes skiet baie keer in allerlei rigtings en soms voel dit of ons nie beheer het daaroor nie, maar eintlik is ons in beheer. En nou wil ons vir u kom vra, o Heilige Gees, ek wil u kom vra, wees u in beheer van my gedagtes. Maak my gedagtes nuut. Leer my om te dink soos Jesus, om nie negatiewe of onrein gedagtes in my kop te koester nie, maar om hulle dadelik tot stilstand te bring en hulle dan gehoorsaam te maak aan Christus. Help my om my gedagtes op U te rig, Here. En help my om te fokus op alles wat waar, edel, reg, rein en mooi is en alles wat prysenswaardig en positief is. Lei my gedagtes en maak my gehoorsaam aan U.